Goeienaand allemaal. Baie welkom vanavond bij ons aansamenkomst. Het is wonderlijk dat ons bij elkaar kan wees, ook in die naam van die Here. En allemaal wat samen met ons op die internet ook luister, mag ons vanavond weer groei in ons kennis en in ons verhouding met die Here. Het is lekker om terug te wees weer na klomp dinge wat ons aangevang het en gedoen het. Zo my gezin een beetje weg geweest vir een ruk en ek en AJ het gaan rond verspied daar in Angola vir een ruk en die naweek een wonderlijke pa en seun naweek gehad. Ons is so 5 uur se kant weer teruggekom. Maar het was een goeie naweek geweest waar weet, mense vir so lank was daar nie sulke goed aan die gang nie. En het is wonderlik dat het weer in die gang kan kom. Was dankie vir allemaal wat saam was. Dit was een wonderlijke naweek geweest. Kom ons sing voor ons die seën van die Here uitspreek, lied 169 vers 1, 2 en 3. Dit is een lied wat ons noem, dit is een toetrede en aanroepingslied. Dit is waar ons sing dat ons tot die Here ook as gelowige saam nader. En kom ons sit so, ons sing lied 169 vers 1, 2 en 3. Dit gaan oor Godse heiligheid, heilig, heilig, heilig. En dit kom baie mooi ook voor en dag in ons skriflesing vanaand. Uit Jesaja 6 uit, gaan ons ook hierdie heilig, heilig, heilig hoor. So kom ons sing dit vir die Here. Gelovig is, ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle, dit kom van God ons Vader, deur sy Seun, Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan vanavond weer verder sing, ons lofsang is Psalm 99, die kloeteberuiming. Ons gaan daarvan saam sing vers 1, 3 en vers 4. En dit is net een Psalm waar ons vir die Here sê dat hy leef, hy regeer, of voor hom neerbuig, en het alles te maken, weer eens, met wie die Here is, en ons gaan vanavond in die skriflesing ook sien, dat Jesaja besef wie die Here is, en wat geword het van hom, omdat hy daar besef gehad het, en nie so vanavond sing ons weer hierdie houding wat ons moet hê voor die Here, dat ons voor hom wil neerbuig, nee, hy is die koning, hy is op die troon, en ons gaan nou gaan ons in Jesaja 6 keier, ook saam met Jesaja by die troon, en dan sal ons seker hoor, hoekom ons hierdie lied moes sing het. So kom ons staan, dan sing ons Psalm 99 vers 1, 3 en 4.
Kom ons gaan saam bid nou en in hierdie gebed vra ons die Here om ons ook vanaand se skriflesing, dit wat die Here vir ons daarin sê, om het duidelik hoorbaar te maak in ons elkeen se harte. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir ons saamwees as gelowiges, as die kinders wat met die mond bely dat Jesus die Here is en in sy hart glo dat hy die dood het opgestaan het. Dis wat ons saambring, dis wat ons definisie is van kerk, dit is mense wat die kinders is, wat sê, maar ons wil vanaand saamkom om te leer van u wat groot, goed, almagtig, heilig, enig, sterk. Here, en ons kan en wil vanaand saam met die serafs, ons het gesing nou, kom uitroep, heilig, heilig, heilig. Here, en dit is ons gebed vanaand as die kinders, dat ons voor u sal kan kom neerbuig. En ons agendas en ons lewe en ons visies en dit wat toe, want toe, wat leef in ons, wil ons kom neerbuig onder u wil. Maar Vader, ons kom erken vanaand dat dit vir ons een baie moeilike ding is. U weet dat so baie keer dan staan ons in die middelpunt van ons eie lewe en draai alles om ons. En ons probeer u in een type boksie sit, ons probeer u verstaan. En al wat ons eindelijk bezig is om te doen, is om ons eie God te skep. Maar Vader, dit wil ons nie doen nie. Ons wil vanavond ter die gees oortuig word weer, en hoor dat u heilig, heilig, heilig is. En dat ons lewens voor u wil neerle, so dat u die eer sal kry. So dat u ons sal roep, en dat u ons sal stuur. Al hierdie dinge bid ons vanaand in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Weet, ons gaan weer een bietjie aan in die aande met ons aandreeks Godse verhaal met. En vir die wat dalk nou vir die eerste keer by ons aansluit hieroor is, ons het by mekaar gekom en gesê, maar wat se pad het God met sekere mense gestap in die Bybel om eventueel uit te kom by Jesus Christus? Ons het gesê, ons het 'n probleem in die begin, Genesis 3, dat ons nie in Godse teenwoordigheid kan wees nie, maar God het met verskeie mense 'n pad gestap. En ons het begin kyk na Adam en Eva, ons het kyk na Noag, Abraham, Isaac, Jakob, Josef, Moses, nee, dit is al die sleutelfigure kan ons sê in die Bybel, en so aangegaan, eventueel, Joshua in die beloofde land, en die rigters, as ek kyk na Samuel, en hierdie laaste 3 weke wat verby is, het Eugene ons gelei in Saul, David en Salomo, die konings, ons het nie na almal gekyk, ons het net na van die konings gekyk, en nou beweeg ons in die tyd in, wat ons kan sê, dit eintlik voor die ballingskap is, en die Here gebruik profete, om boodskappers vir hom te wees. En ons gaan vanaand spesifiek kyk na een van hierdie profete, en dit is die profeet Jesaja, wat voor die ballingskap al, kan ons sê, begin het om die volk te vermaan, maar ook hoop te gee, te vertroos, te bemoedig. En ons gaan hierna kyk. Hy was profeet gewees in Jerusalem, in Judea, en ons gaan vanaand Jesaja 6 saamlees. Kom ons maak ons Bybels oop by Jesaja 6. Ons lees vers 1 tot 13. In die jaar van koning Usia se dood het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. By hom was daar serafs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het sy gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hy gevlieg. Die serafs het mekaar telkens toegeroep: Heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep dat die deure in hulle kozyne gerammel het en die tempel vol rook geword het. Toe het ek uitgeroep: Dit is klaar met my. Ek is verlore. Elke woord oor my lippe is onrein, en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here die Almagtige. Een van die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat en aan my toe gevlieg.
Hy het my mond aangeraak met die kool en gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. Toe ek die Here hoor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Toe die Here gesê, gaan sê vir die volk, julle sal hoor en hoor, en tog sal julle niks verstaan, en kyk, en tog niks sien nie. Verder het hy vir my gesê, maak hierdie volk traag van begrip, maak hulle ore doof en hulle oë blind, sodat hulle nie met hulle oë sien, met hulle ore hoor en met hulle verstand begryp en hulle bekeer en genees word nie. Toe vra ek, tot wanneer, Here? En hy het geantwoord, totdat die stede verwoes en die sonder inwoners is, totdat die huise verlate is en die land in 'n pynhoop omgeskep is, totdat ek die Here die mense ver weggevoer het en die land heeltemal verlate is. Selfs al is daar net 'n tiende oor, sal die land nog verder verwoes word. Maar soos van 'n akkerboom of 'n terpentynboom, 'n stomp bly staan wanneer dit afgekap word, so sal daar vir die land 'n stomp oorbly, die gewyde geslag. Ons gaan na hierdie hele gedeelte kyk, vooral die eerste paar verse, tot en met vers 9 min of meer, en so ietsie van die res ook probeer verduidelik en by uitkom vandaan. Natuurlik 'n baie gelaaide skrifgedeelte hierdie. Maar kom ons val weg. Ons hoor hierso, gemeente, dat Jesaja kry 'n visioen, en hy is waarskynlik in die tempel. En hy sien die Here wat heilig, heilig, heilig is, op sy troon. En Jesaja vertel vir ons, daar was serafs gewees. Nou, dit was, kom ons sê, 'n soort engel gewees, wat diens gedoen het. En hulle was serafs, seraf beteken eintlik 'n vlammende vuur, kan ons sê. En een persoon sê so mooi, they are living flames of pure nuclear powered praise. Nee, wat 'n mooi definisie van wat hulle doen, nee, want dis wat hulle gedoen het. Hulle was 'n bom wat God met aanhou en aanhou en aanhou prys het. Want hulle het hom mooi gevind, nee. Hulle kon nie anders as om hom te loof nie. Hulle is in God se teenwoordigheid. Nou wat ons opmerk hierso is, ons het dit gesing ook in lied 169, dat hulle sing toe, heilig, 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 Here, die God Almagtige. En natuurlik, wanneer jy hierdie herhaling hoor, en ons kan baie al sê hieroor, ons gaan net vlugtig hieroor, dan is dit 'n woord wat, as hy so baie herhaal word, dan gaan dit oor beklemtoning. Die skrywer wil vir ons sê, hierdie God, wat ek en jy dien, wat op hierdie troon sit, is, ek weet nie hoe om te sê nie, superheilig, nee, kan ons seker maar vandag sy taal uitdruk, nee. Dis intens, dis oorweldigend, God se heiligheid. En toe Jesaja natuurlik besef dat hy in hierdie visioen op God se terrein staan, en hy weet dat elke woord op sy lippe nie rein is nie, maar onrein is, en dat hy vol sonde is, besef hy, weet jy wat, ek gaan doodgaan, as ek met wie ek is, hier in God se teenwoordigheid kom. En nou is die vraag vanavond, maar hoekom sê Jesaja dit? Hoekom sê hy, dit is klaar met my? Jy sien, want dit het alles te maak met God se heiligheid. As ons sê heilig, dan heilig beteken afgesonder, eenkant gesit. En as ons sê God is heilig, dan beteken dit dat hy is heeltemal anders as enige iets of iemand wat al ooit bestaan het, nou bestaan en sal bestaan vorentoe. So absoluut uniek, absoluut afgesonder, absoluut heilig. Ek dink ons taal is arm om te beskryf wie God eintlik is. Nou hoor ons dat hy was in die tempel gewees, en natuurlik in die Ou Testament was die tempel altyd die simbool van God se teenwoordigheid. Hy het hom, weet, en God het homself daar as die allerheiligste, of in die allerheiligste openbaar. En ons kan sê, daai spasie wat God ingewoon het in die Ou Testament, in die tempel, in die allerheiligste bo die altaar, was die hotspot, kan ons sê, van God se heiligheid, van God se teenwoordigheid. En alles wat nie rein is nie, word doodgemaak en uitgeroei deur God se teenwoordigheid. God se heiligheid staan op die skyfie, is so gevaarlik, omdat God so goed is. Kan niks wat sleg is,
in sy goedheid en in sy teenwoordigheid kom nie, dit sal vergaan. En dit is hoekom mense nie sommer net, en hoekom Jesaja besef, maar ek kan nie net sommer net so invals in God se teenwoordigheid op my eie selfgemaakte idees en wie ek is nie. Hy besef, hy is op gevaarlike grond. Nee, baie soos Moses in die brandende bos. Ek is op gevaarlike terrein hierso. Ek is op heilige terrein. Ek hoort eintlik nie eers hierso. Maar dit is wat die hele Ou Testament vir ons vertel, is dat eintlik kon nie die hoofpriester een keer een jaar daar binne gaan. Hoekom? Om vir die volk se sondes te gaan versoen. Maar die persoon wat ingaan, moes deur 'n hele riks, of 'n reeks van rituele gaan, voordat hy self rein is en kon wees, om in God se teenwoordigheid in te gaan, vir 'n oomblik, om die versoening te gaan doen, vir die volk se sondes. Nee, hy moes homself eintlik heeltemal afsonder. En Jesaja het dit nie gedoen nie. En daarom weet hy, dit is klaar met my. En dan gebeur daar iets interessants, snaaks, kan ons maar sê. Want nou sien hy in hierdie visioen, hoe een van hierdie serafs naar die altaar toe gaan, en met 'n tang, 'n kool van die altaar afvat, en sy lippe aanraak, Jesaja sy lippe aanraak, en vir hom hierdie woorde sê, jou oortredinge is vergewe, jou sonde is versoen. En hier sê, ja, so in plaas van, kan ons sê, dat Jesaja vernietig word deur God se heiligheid, verander dit om. Nee, so hy kan nou in God se teenwoordigheid ingaan. Hy kan nou eintlik daar wees, want God het hom rein verklaar. God het hom heilig gemaak. Dit het hom verander. En is interessant dat die seraf neem die kool natuurlik van die altaar af, waar daar gewoonlik versoening vir die volk se sondes gedoen is. En dit maak hom rein. En natuurlik is die story wat hier afspeel, Jesaja se story en dit wat hier gebeur, is natuurlik ook my en jou story in Jesus Christus, want jy kan nie hierdie gedeelte lees sonder wat Christus vir ons in die Nuwe Testament gedoen het, want dit het baie dieselfde het in die Nuwe Testament gebeur. En kom ek verduidelik dit vir julle. Op aarde het dit precies dieselfde met Christus gebeur. Onthou bietjie as normaalweg, as jy aan iets onreins gevat het, in die Nuwe Testament en Ou Testament voor Christus, dan was daar hierdie idee, dat die onreinheid van daai ding, as jy maar aan 'n dooie lichaam gevat het, dan, dit was onrein geweest, want God is lewe, en niks wat dood is, is kan voor hom, of wil voor hom wees nie, want God is lewe, en nou is hierdie ding dood. So, daai onreinheid word oorgedra op jou. Dis wat baie keer gebeur. En dan sien ons Jesus beweeg rond in die Nuwe Testament en dan vat hy aan onrein mense. En wat dan gebeur is, in plaas van dat daai onreinheid van daai mense oorgedra word op Christus, word Christus se reinheid, sy heiligheid, oorgedra op daai mense. Nee, ek dink hierdie prentjie wys dit eintlik so baie mooi, hoe daai persoon wat onrein is, aangeraak word en sy reinheid word oorgedra, en soveel keer as dit gebeur het, ek dink sommer aan die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het vir 12 jaar, dat sy aan hom geraak het, het hy gesê, weet jy wat, maar ook jou geloof het jou gered. Nee, jy is welkom in God se koninkryk. Jy is skoon gewas deur dit wat ek vir haar gaan doen aan die kruis. So, ons kan eintlik sê dat Christus is daardie kool. En natuurlik wat van die altaar af kom, die plek van versoening en vir Jesaja aanraak, en sy sonde word vergeef. Hy kan voor God staan. En ons weet natuurlik was die offer van die Ou Testament net tydelik geweest en in Christus is dit volmaak vir ons heeltemal goed gedoen sodat ons nou voor Christus en voor God heilig verklaar kan word. Ek dink dit werk so mooi. Ek gaan dit net vir jou lees uit Romeine en uit 1 Petrus uit. Maar dis presies wat gebeur. Kyk gou hierdie beeld. Hierso is dit om dit uit te beeld, net op 'n praktiese manier. Ons is onheilig, onrein, ons kan daarom nie in God se teenwoordigheid kom nie. Dis Jesaja se storie ook. En wat gebeur nou is, nou probeer ons in God se teenwoordigheid inkom, maar omdat ons onrein is,
sal Godse reinheid en heiligheid ons vernietig. En wat Christus kom doen het, is hy tussen ons kom staan en ons sy heiligheid oorgedra aan ons. Net, ons sondes versoen, ons skoon gewas en dit wat hier met Jesaja gebeur, is ook my en jou story. Dit is wat Jesus vir my en vir jou gedoen het. En wat nou gebeur is, omdat ons aangeraak is en skoon gewas is deur Christus, kan ons in Godse teenwoordigheid inkom. En daarom kan ons ook, wanneer ons hierdie lewe verlaat, gaan ons in Godse teenwoordigheid kan wees. Want ons is rein verklaar. Romeine 3. Maar hierdie is belangrik. Kyk hoe mooi is dit. Julle, ons sien hierso, weet, as ons praat van hoe ons gered word. Niks wat Jesaja hier gedoen het. Hy het nie iets kon doen om daar te wees nie. Alles wat gedoen is, het God vir hom gedoen. Om vir Jesaja in Godse teenwoordigheid in te laat, in die visioen, het God die werk gedoen. En dieselfde geld in die Nuwe Testament, wat Jesus vir my en vir jou gedoen het. Ons kan nie maar deur ons goeie dade, of deur voorvadergeeste, of deur die feit dat ons gee, of ons kan nie met daai type goed by God kom nie. Dit spreek nog nie die probleem van sonde aan nie. Christus het daai plan gemaak, vir my en vir jou, sodat ons in Godse teenwoordigheid kan kom. En dis hoekom Romeine 3 so mooi sê, almal het gesondig, en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Hom het God gegee as offer, wat deur sy bloed versoening bewerk het, vir die wat glo. Daar staan dit. Soos Jesaja by die seraf gehoor het, jou oortredings is vergewe, jou sondes is versoen, kan ek en jy vandag, as jy in Christus glo, kan jy hierdie selfde woorde glo. En ons gaan nou sê, hoekom het belangrik is. Jou sondes is versoen. Jou oortredinge is vergewe. Jy is skoon gewas. En dis hoekom Petrus so mooi sê in 1 Petrus 2 vers 9. Julle dan, as gevolg van Christus se werk, daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is. Afgesonder? Heilig is. Ok, ons sê dit. So, die eerste punt wat ons vanavond maak is, ons verduidelik net hierdie hele gedagte van, dat God ons heilig maak. Nou, is hier 'n bietjie karakterontwikkeling, nee? As jy nou, duidelik kring in 'n bos, as jy kring in 'n bos lees, dan is daar karakterontwikkeling, moet hou het goed van matriek, en hier is karakterontwikkeling, in Jesaja 6. Wat gebeur hier so? Jesaja het gegaan van 'n man wat vol vrees is, dit is klaar met my, ek kan nie voor die Here wees nie, en wat bang is om in Godse teenwoordigheid te wees, na iemand wat sy hand opsteek en sê, Here, weet, as Here vra, wie kan ek stuur? Stuur my. Nee, daar is karakterontwikkeling. En hy is gehoorsaam, want hy sê, Here, stuur my, sonder dat hy weet waantoe die Here hom stuur, of waarvoor die Here hom stuur, of wat hy vir die volk moet sê. Nou, hoe is daai vir braafheid? Wat het dalk gebeur in Jesaja se karakterontwikkeling? Wel, in die eerste plek het Jesaja met die lewende God te doen gekry. Nee, God is 'n realiteit vir hom. Sien net 'n dogma of 'n teorie nie. Hy het in die teenwoordigheid van die lewende God ingestap wat om heilig verklaar het. Dit is sommer net so nie, nee. So vir Jesaja is God nie maar net 'n konsep of 'n filosofie nie, 'n teorie nie, maar 'n lewende realiteit. Hy is God, ek is mens. En nou in my gebed het ek geraak daaraan, toe ons dit vir die Here gevra het ook, maar ons kan God so maklik klein dink. Ek dink bietjie, hoe dink ons baie keer oor God? In ons manier hoe ons hom wil verstaan, vind ek myself baie keer dat ons God in 'n boksie probeer sit en sê, maar dit is hoe God werk. Dit is wie hy is. En daar is baie waarheid. Alles wat die woord vir ons sê en vir ons openbaar van wie God is, is dit is wat ons kan weet. Maar God is groter tog as die Bybel. Daar is tog meer as om te ontdek, wat ons eendag alles sal weet, nê. Nou is dit maar bietjie soos 'n sluier, nê, die gordyn word vir ons 'n bietjie gelig. En die oomblik wat jy amper half klein dink van God,
jy gaan nie gehoorsaam wees aan 'n God wat jy klein dink. Want as jy God klein dink, dan is jy groter, want jy dink hom klein. So die een wat hom kleiner dink, is die een wat groter is. En jy gaan nie na iets of iemand luister wat jy klein dink. Dis maar net 'n realiteit in vandag se lewe ook. Want as ons dink God is liggewig. En totdat ons soos Jesaja gaan net weer bietjie gaan introspeksie doen en gaan kyk maar wie God is, nee, hy is heilig, heilig, heilig. Sy majesteit, nee, sy koningskap vul die aarde. Hy is alles behalwe liggewig en pas in 'n boksie. 'n Werklikheid. En dit is wat Jesaja, God is 'n werklikheid. En dit dra by tot sy roeping. Maar laat nog 'n ding gebeur. En dis iets wat ek self nie ook nie hierso net so met een oog opslag raak gesien het nie, maar Jesaja het hierdie woorde wat hy gehoor het, jou oortredings is vergewe. Hy's skoon. Hy daai woorde het hy hart toe gevat, nê. Hy het dit aan sy hart toe geneem. Hy het dit aanvaar dat dit genoeg is. Dit wat alleen daar gebeur het, is genoeg vir my om God se teenwoordigheid te kan wees. Dit het hom waardigheid gegee, identiteit gegee en roepingsbesef. En ons sien dit nogal dieselfde met Petrus ook. Daai hele Petrus, die disipel, toe Jesus hom geroep het, was sy woord aan Jesus, aan die begin was dit, bly weg van my af, want ek is 'n sondige mens. En dan is daar verloop en karakterontwikkeling, en dan as Jesus Christus gesterf het, en sy sondes is vergewe, en daai wete sink in sy lewe in. Wat gebeur? Na Christus se opstanding, hardloop hy na Christus toe, na Jesus toe. En God roep hom en stuur hom. Laat my lammers vy, laat my lammers vy. Het jy my lief, het jy my lief. So my vraag vanaand dan is, vir ons is aanvaar, of vertrou jy dat dit wat Jesus gedoen het, goed genoeg is vir jou? Of wil ons ietsie bysit? Toe ons op was hier in Angola en mes reis so verby die kerkies en mes hoor by die sendeling wat hierdie kerkies is en wat hulle leer, dan is daar so baie mense wat hulle self Christene noem wat vashak by hierdie punt en sê maar kan dit genoeg wees? Kan Christus se werk wat hy gedoen het vir my genoeg wees? En dan sien ons hoe mense baie keer ietsie wil bysit. Christus plus ietsie. Want dit is genoeg. En as jy dit jou eie maak, en as jy dit besef, dan kan ons hande opsteek. Want dan besef ons leef nie meer vir onsself nie. Ons leef nie maar net 'n okay lewe net om in die hemel te kom. Minimum vereiste. Nee. Ons aanvaar, ek maak dit my eie nie, dit sink in. En hierdie hele idee dat ek geheilig en geroep is deur God, in Jesaja se lewe in elk geval, het hom omgedraai in 'n diensbaarheid, in 'n hande opsteek. Here, hier is ek, stuur my. Nee, ek gewillig. Ek wil vir die mense vertel. Ek weet nog nie wat ek vir hulle gaan vertel nie, maar ek moet vir hulle vertel. Dit weet ek. En dan sê 1 Petrus 2 so mooi hieroor, as ons dit kan toepas op ons eie lewe, van ek en jy wat geheilig is deur Christus, geroep is deur hom, natuurlik is ons geroep, En as ons dit nou omswaai en ons kom tot hierdie besef, dan sê 1 Petrus vir ons, eintlik motiverend, julle daarteenoor is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is. Ons het dit nou gelees. Die eiendomsvolk van God, op ander woorde, ons behoort nou aan hom, die volk wat van die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbaarlike lig. Nee, daar's ons opdrag. Nee, om wat moet ons, weet, die wie, wat, waar, wanneer, hoekom en hoe, Jesaja het dit nie gehad toe hy sy hand opgesteek het. Ons het dit, ons weet wat God vir ons vra en dat as ons hand opsteek, waarvoor ons hand opsteek. En nou stuur die Here hom. Hy sê, Jesaja, jy moet nou gaan, jy moet nou vir die volk gaan vertel dat jy gaan nou baie goed vir hulle sê, maar weet jy wat, dit gaan op dowe ore uitloop. So jy gaan baie praat, maar dit gaan niks help nie. Jy gaan goedes doen, maar die mense gaan dit nie raak sien nie. Inteendeel, kom ek sê sommer nou vir jou dat hulle gaan so niks hoor nie, dat ek in elk geval die Babiloniërs eventueel gaan gebruik om hierdie ryk te ontbind en weg te neem
in ballingskap. Hoekom sê die Here dit? Nee, hoekom sê hy vir Jesaja, gaan sê vir hierdie volk, julle sal hoor en hoor, en toch sê julle niks verstaan nie, en kyk, en toch sê julle niks sien nie. Wat gaan hier aan? Hoekom staan dit hier so? Nee? En hierdie gedeelte, net so vir een kant nota, is een van die gedeeltes wat nogal baie aangehaal word in die Nieuwe Testament ook. En wat het vir ons sê is Jesaja, jy gaan verkondig, maar hulle gaan nie hoor nie. Want jou boodskap en een boodskap het twee reacties. Jy kry een boodskap, soos wat jy nou gaan verkondig, en die effect van jou boodskap is tweeledig. Of mense gaan daardoor verander word, of mense gaan nie daardoor verander word nie. Hulle gaan verhard word. Of hulle gaan verander word, of hulle gaan verhard word. Want die boodskap, die een boodskap, het een tweeledige uitwerking. En hierdie volk, Jesaja, kom ek sê sommer nou vir jou, is so hardkoppig. Hulle is so stroom op, dat jou boodskap hulle nie gaan verander nie, maar eerder gaan verhard. Wegdryf. Of wegdryf. Van my af, tot op die punt, dat ek een streep gaan trek, deur hierdie volk. En het geld vandag nog so. God, Christus sy boodskap het twee uitwerkings, en ons wat geheilig, geroep en gestuur word deur Christus, kan weet, as ons in die wereld ingaan, het dit een tweeledige effect. Jy gaan praat met iemand, iemand gaan of verhard, of het gaan om nader bring aan die Here. Dis maar net hoe dit is. Maar iemand gaan veranderd wegstap van die boodskap af. Dit is een feit. Maar hy gaan of verhard, of hy gaan verander. En ek dink dit maak net soveel sin, dat as die Here sê, jy gaan of het hoor, of jy gaan het nie hoor nie, of jy gaan het sien, of jy gaan het nie sien nie, of God raak heiliger, en soos hy serafs, mooier, en jy raak een nuclear station power van prys vir hom, of jy maak soos die wereld maak, wat verhard en laster en spot en vervolg mense as gevolg daarvan. Of hy is een werkelijkheid vir jou, of hy is nie een werkelijkheid vir jou. Daar is nie eindelijk iets anders. So as jy Jesus Christus ontmoet, gaan jy of een volgeling word, of hy gaan een klip word, maar oor die struikel, soos wat ons lees in die Nieuwe Testament. Ja, hy sê klip. Of jy gaan op hom bou, of jy gaan oor hom struikel. Iets gaan gebeur. So jy kan nie, liewe gelowiges, die evangelie op 'n armlengte van jou afhou, net vir ingeval jy in 'n krisis kom. Dis of 'n werklikheid waar jy jou hele lewe, soos ons gebid het, neerbuig onder God se wil, en jy sê, Here, hier is ek, stuur my, verander my. Verander hierdie een ding wat ek so aan vashou, hierdie een ding wat ek wat nie wil verander in my nie, hierdie ding wat ek nie wil laat gaan nie. Ek is bereid selfs om dit te laat gaan, omdat ek u groot dink. Omdat u my God is. En ek nie my eie God is. Omdat u een beheer is van my lewe, en geen verslawing, en geen ander ding wat ek so graag aan vashou, is my God nie. God is, u is my God alleen. U is God alleen. So ja, ons maak klaar. Julle, ons is, hierdie gedeelte sê dat vir ons, en dit kyk vorentoe, en dit wys dat ons is geheilig deur die bloed van Christus. En dan, soos nou gesê, dan is alles anders. Dan is ons rein, ons bevind ons self op Godse terrein. En dan moet ons daar aanmeld op Godse terrein. En nie net vroom aanduiding van ons vrye tyd, vrywillig beskikbaar stel vir die Here nie. Maar al jou tyd word nou beskikbaar gestel aan die Here. Nou begin ons 'n koninkryksvisie beleef, want ook die werk is Godse terrein, wat heilig is, omdat jy heilig is. En ons is geroep daar, en by die skool, en in die bediening, en waar ons ook al gaan, nee, dis die terrein waarop jy jouself kry. En as jy daar is, wys Jesaja vir ons, steek ons hand op. So om vir God ja te sê, sê op dieselfde tyd, nee vir elke selfsugtige agterna leef van jouself. O, groot woorde, hoor weer. Om vir God ja te sê, op grond van wat hy gedoen het,
sê jy op diezelfde tyd nee vir elke selfsugtige achternaleef van jouself. En nou buig jy jou voor die een wat groter en sterker as jy is. Nou gradeer jy jou planne op na Godse plan. Nee, nou begin mens visie kry. Godse visie. So gelowig is jy, kom ons hoor Godse verhaal met Jesaja, want dit is my en jou verhaal. En kom ons wees diensbaar vir die Here nee. Kom ons is in 'n tyd waar ons nou lank gesit sit so het en ons het wonderlik gedoen dink ek binne hierdie tyd en omstandighede. Maar nou die Here vir ons verligting gegee. En ek gesien hier naweek met die pa en seun naweek net hoe kosbaar dit is om dat mense hulle hande opsteek en sê maar ons wil as kerk connect. Ons wil by mekaar kom. Ons wil diensbaar wees. Ons wil op God se terrein beweeg wat heilig is. Sodat ons, ja, want die Here se teenwoordigheid vul die hele aarde en ons wals en loop in God se teenwoordigheid wat ons kan, want hy het dit vir ons moontlik gemaak. So mag my en jou gebed en antwoord hierop wees in hierdie week, Here, stuur my, wys my, wil gehoorsaam wees. Amen. Ons gaan nou oorgaan om te bid ook weer. Maar ek wil net hoor of daar dalk iets is vir die mense hier wat hier so sit. Ek sal sommer herhaal as jy sê, is daar iets wat vanaand op ons harte gedruk het waarvoor ons dalk wil bid na aanleiding van dit wat ons gehoor het vanaand. Net iets wat ons kan neergriffel en dan bring ons dit in gebed voor die Here. Ons is welkom om ietsie te sê daaroor. Ja, wat was het, is het Williston, wat is die keer in 9 jaar reën gekry het? So, ons sê dankie vir die wonderlike reën. Ja, dat is die Here die land geseën met baie reën die naweek. Ons het in het gekamp, ek weet, was nat. Is baie nat. Nog iets. Okay, dan sal ek die res inkeer. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is die een wat op die troon sit. U is heilig. U is almagtig. En Vader, ons gebed as gemeente is dat U ons as gemeente, as liggaam, maar ook as individue in hierdie week en in die weke wat kom en in die jare wat kom, net weer onder die indruk bring van U teenwoordigheid, U almagtige teenwoordigheid wat die aarde vul. Dat ons geloofsoë nie blind sal word deur hierdie lewe en dit wat hier in die gang is om dit te mis nie, maar dat ons vanaand daardeur aangesteek en herinner is deur die Gees om daar vooruit te kyk. Om dit raak te sien en deel te neem aan dit wat U mee besig is. Vader, in Jesaja het ons vanaand net gehoor en ons wil vir U kom dankie sê dat U ons heilig gemaak het. Ons is 'n heilige priesterdom. Ons is afgesonder. Jo, Here, en dis nie op grond van enigiets wat ons gedoen het nie. En daarom wil ons net vanaand vir U kom dankie sê. Ons prys U naam omdat U dit gedoen het, omdat U ons nood raak gesien het. Dat ons weg van U af is en dat ons bestem is vir die ewige verdoemenis, maar dat U ons kom red het. Dankie daarvoor. Maar ons weet ook dat saam met daai roeping kom daar heiligmaking. Saam met daai roeping en die feit dat ons heilig gemaak is, vra jy dat ons sal aanhou loop in hierdie heilige staat wat U vir ons gegee het. En daarom het U vir ons dinge gegee soos daaglikse bekering waar ons kan jammer sê vir dit wat ons partykeer as ons oor die lyne inkleer. Maar dan weet ons ook dat dit genoeg is dat U gesterf het en dat maak nie saak wat ons doen in hierdie lewe nie. As ons na U toe kom, dan vergewe U dit wat ons gedoen het. En dan moet ons, Vader, en ek bid daarvoor ook, dat ons dit sal aanvaar.
dat dit wat u gedoen het vir ons genoeg is. En as, Vader, as hier vanavond mense saam luister of op internet, of wat hier sit, wat met een diep skuldgevoel sit, oor dit wat hulle gedoen het, en hulle dit al met u uitsorteer, maar die gevoel van lam lê en van skuldgevoel bly by ons, dan bid ons vanavond, Vader, dat ons sal aanvaard, dat dit wat u vir ons gedoen het, genoeg is. Genoeg is, dat het afgehandel is, dat het vergewe is, en dat wat ook al dit is, wat ons so lam gelê het, dat ons weer sal aanbeweeg, om in die roeping, wat die ons in geroep het, voor te leef, in hierdie lewe. Heere, u het vir ons, u sorg vir ons, soos 'n vader vir sy kinders sorg, en ons het hierdie naweek, so veel getuienisse gehoor, van hoe mense wat vir jare droogte gehad het, verligting gekry het, deur wonderlike reën. En is een soort reën wat eintlik so'n bietjie uit plek uit is volgens ons kalenders. Maar Vader, op die kalender is niks uit plek uit. En dankie dat u vir die groot gedeeltes van die Karoo gesorg het vir reën. Ons sê vir u dankie. Ons weet dat ons u kan vertrou en dat u op u tyd deurkom en vir ons verligting bring. Here, ons wil bid dat ons gemeente 'n diensbare gemeente sal wees. 'n Gemeente waarvan sy lidmate sê, Vader, nou, dit is regtig ons gebed, dat die wat bely met die mond dat Jesus die Here is, dat elkeen hulle hand sal opsteek, om diensbaar te wees in die koninkryk, in die gemeente, binne en buite. Binne die gemeente, dat ons as gelowiges vir mekaar sal liefde gee, dat mekaar sal omring, dat ons vir mekaar sal omskaar met goeie dade, maar ook buite, om een licht te wees, om vir mense te getuig van die goeie dade wat u gedoen het, en wat u ons in 'n verhouding met u gebring het. Dit is waarvoor u ons roep, Vader, en ons kom bid dit toe vir die gemeente, dat elkeen wat aangesteek is deur die evangelie, ook die verantwoordelikheid sal opneem, om diensbaar te wees. Here, u het vir ons verskillende gawes gegee, en talente, en passies, en wil u dit gebruik in die koninkryk tot opbou en uitbou van u groot en almagtige koninkryk. Here, hierdie dinge bid ons in die naam van Jesus Christus, die enigste verlosser wat ons kom red het, en nou is ons kinders van u. Ons sê vir u dankie daarvoor. Amen. Gemeente, ons gaan nou skeefruiming 1, 2, vers 1, 2 en 3 sing as ons sang wat ons mee klaarmaak, en as my so sing, dan antwoord mens op dit wat ons gehoor het. Dit is die gemeentese manier om saam met hierdie gebed wat ons gebid het te antwoord. Skeefruiming 1, 2, jy ken het baie goed, dis die beruiming van Openbaring 4 en 5, wat ook 'n troon oomblik is. Johannes vat ons tot reg in die troonkamer in Openbaring 4 en 5, en hierdie beruiming is wat daar aangaan, en kom ons saam by die engele en die serafs en miljoene christene, kom ons prys die Here se naam vanaand, en dan gaan ek die seën van die Here uitspreek, en dan sal geleentheid vir liefdesgawes, en dan moet hierdie week 'n geroepene en 'n gestuurde week hê. Kom ons sing saam.
van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met u elkeen wees en bly. Amen.